Masterchef SA-naaswenner se Andriette, ek wil heeltyd sê Adrien. Andriette la Harpe kuier vanoggend saam met ons om met ons meer te gesels oor waar sy nou is in die lewe en ook te vertel van episode van seisoen 4 van Masterchef. Goeiemôre Andriette. Goeiemôre. Dit is so lekker om hier te wees saam met julle al is dit digitaal. Al is dit digitaal is lekker om jou by ons te hê. Andriette, vir die van ons wat nou nie Masterchef SA gekyk het nie, vertel vir ons eers, ons gaan later praat oor wie jy is, waar jy vandaan kom, hoe jy begin het en waar jy nou is, maar vertel ons oor Masterchef SA-naaswenner, nee, hoe dit begin? So met skryf in om deel te raak van hierdie, wat ek sal sê, mal geleentheid. Om werklik oor te gaan wys of jy kan kos maak op 'n internationale standaard. En ek het ingeskryf en ek het gemaak tot die top 20. Ek kon dit eintlik nie glo nie. En nog wonder kon ek glo dat ek het gemaak het tot die top 2. So altyd in wonder as 'n mens julle so kyk terwyl julle kos maak, hoeveel van dit wat jy daar doen het jy vooraf van geweet? En hoeveel het jy geleer daar op daai oomblik om net by te bly? So werklik waar jy leer daar. 'n Mens swat baie, so jy swat jou resepte, maar glad die resepte invat nie. Ja? So wanneer jy ook geen idee wat hulle vir jou gaan vra om te doen nie. So jy loop in heeltemal blindelings. Ja. Met die hoop wat jy in jou brein het, jou gaan help. Andriette, hoe berei 'n mens voor vir so 'n kompetisie? Weet jy, ek het regtig hard geswat, soos ek salmon. Ek het vir my keycards gemaak, baie neergeskryf wat is die tegnieke wat mens kan gebruik, die geurkombinasies, verskillende cuisines, en so moes mens net werklik waar leer. So jy leer. En mens kom op 'n punt, denk ek, vooral wanneer die mense kyk wat jy met jou hande doen, en jy onder tyddruk is, en ja, jy weet jy word beoordeel. Dit is amper op 'n persoonlike vlak, dit raak amper in 'n mens bietjie. Dan kom jy op 'n vlak waar jou hande begin bewe en te kere gaan. Het jy daar gekom? Ek was bekend vir my bewende hande. Ek het natuurlik bewende hande, maar onder druk is dit 'n gemors. En dan moet jy nou nog probeer om mooi op jou bord te pleit en dan is dit net nog erger en ons 6 kameras wat op jou fokus. So ek moet bieg. Ek dink ek het elke liewe episode gehad. Hoorie, ons het nou vir ons kykers gevra watter disse dink hulle sou vir hulle 'n prys kon wen. Watter disse dink jy het jy tydens die kompetisie gekook wat jou gehelp het om so ver te vorder in die kompetisie? Weet jy, met my reis op die kompetisie was ek baie insecure. Ek het regtig getwyfel in myself en maar toe ek my wortelkoek gemaak het, was dit die eerste keer wat die judges regtig gegaan het. Dit was amazing. Dit is briljant. Dit is so lekker en ek dink dit het vir my regtig moed gegee. En dan die dis wat ek gemaak het vir die familieete. Dit was ook incredible. Ek het 'n roast chicken gemaak met my gesin wat in die plek was en ek voel regtig dorp ek gefloreer. En dan ek dink ook die laaste runner-up, dis was ek baie trots op. Jy verwys na goeders wat baie persoonlik is. Jy verwys na mens kan amper voel daar's 'n lang storie daar agter en daar's diep emosie en diep geskiedenis. In die verloop van Masterchef, 'n mens weet jy's nie publieke oog, maar was daar oomblikke waar jy persoonlik gevoel het hier het iets vir my geraak diep op 'n persoonlike vlak en hier het ek iets geleer of hier voel ek meer as wat ek voorheen gevoel het? Ja, weet jy, dit is moeilik om eens te begin in 'n kort manier te probeer beskryf, want ek dink vir as mens my gevolg het, so baie mense het my gesê, hulle kon die reis sien wat ek deurgegaan het. Ek was aan die begin van laas jaar geretrench en ek dink deur dit het ek regtig my identiteit bietjie verloor. So. En al ek op Masterchef was ek heeltemal gekonfront deur, wie is ek? Wat bring ek tot die tafel toe? Is ek goed genoeg? Al daai vrae het die hele tyd in my kop gegaan. Mag ek nie wees? Verdien ek nie te wees? En ek het baie gehuil. Dis vrae wat by almal struggle nou sê, stoei elke dag nie, is ek genoeg? Ja. Wie is ek? En dra ek genoeg by? En wat is my identiteit? Jy praat nou van toe jy afgelê is by die werk op 'n stadium tydens COVID. So baie mense het daar deurgegaan. Hoe kom 'n mens deur dit? Ek het werklik waar vir 'n hele ruk aan depressie gelei en ek kon nie uit my bed uit klim nie. Ek is mal oor my werk en ek het
het nie geweet wat is volgende nie. Ek is 33 en ek was soos, hierdie was my plan. Jy weet, so ek het verskriklik gesukkel, maar my raad aan almal is, staan op en doen wat jou hande vind. Begin net eers. Jy weet, trek aan. Trek net aan. Klim uit jou pyjamas. Of beteken dat jy met 'n koffie gaan drink, wat nie in die huis is nie. Doen net dit. Dis al eerste tree wat maak dat mens wel eendag weer hoop vind. En jy het ook in daai tydperk het jy begin om te bak vir ander mense, nê? My vriendin het my gesê jy gaan iewers moet begin geld maak. En ek het uit die lekkerte uitgebak en ek het myself leer bak en uit desperaatheid het ek regtig maar my koeke begin verkoop net om totdat ek weet wat ek eintlik wil doen. Ja. En weer sien toe raak dit eintlik redelik suksesvol en mense begin by my bestel en ek besef dit is baie vreugde om 'n bakkery te hê want jy bring vreugde vir mense. Verstaan jy? Gee 'n koek is vreugde. Ja. En elke keer as iemand hulle koek vat en hulle sê, "Oh, wow," dan bring dit vir my soveel genot. So. Ja, en ek weet nie van jou nie, Peer, maar as ek kook en ek voel nie lekker nie, as ek nie in 'n lekker bui is nie, dan flop my dis net gewoonlik. Jy's 'n professionele kok, voel dit ooit vir jou so as 'n chef dat jy's nie in 'n lekker bui nie en jou dis flop eenvoudig net? Dit gebeur sommer, maak nie saak wat se bui ek is nie. Ek dink die hoeveelheid koeke wat ek al geflop het is skrikwekkend. En ek dink ook selfs in Masterchef, as iets geflop het, mens wil so graag net opgee, jy weet, en daar was moments wat ek wou opgee in Masterchef en in my lewe, en ek dink, my raad is, ek gaan altijd, it is what it is, yeah. Ek kan niks verder doen aan dit nie, ek moet nou net oorbegin, en dit help nie expandere energie aan hierdie gemors nie. Ja, absoluut. Watter impak het 'n kompetisie soos Masterchef op 'n mens se loopbaan in die spysenieringsbedryf? Tjoe, ek vind tog my voete, jy weet. Ek dink, daar is soveel geleenthede wat nou kom, maar die mens moet nog steeds hard werk. Jy moet nog steeds die ding chase, jy weet. Jy kan nie net terugsit en verwag dat mense na jou toe gaan kom nie. Maar mense moet ook baie slim wees. Wat gaan jy doen? Met wie wil jy werk? Wat is jou identiteit? Verstaan, ek eintlik meer 'n bakker. Verstaan, ek gaan nie noodwendig in 'n restaurant 'n chef wees nie. Dis nie waar ek myself sien nie. En ek deur hierdie hele reis is ek net soos ek moet getrou bly aan wie is Andriette? Wat wil Andriette? Ja. En ja, so dit is interessant, maar ek is flippend dankbaar vir al die geleenthede. Nou is jy 'n celebrity chef of moet ek sê celebrity bakker? ek weet jy nou al demonstrasies gaan doen en dis meer en boekie mense jou. Ek kry nog ons bookings, dit is baie lekker, ek het nou nog nie 'n workshop aangebied nie, dit is in die pipeline, ek sien vreeslik baie uit daarna, want ek is mal oor om met mense te werk, so vir my, ek was 'n juffrou ook, so as ek vir iemand teach, is ek te bly. Jy sien, 'n hele koker vol pyle, jy is onder andere ook 'n besigheidsvrou, vertel vir ons bietjie van Mondvol. 'n Mondvol is my bakkery, my besigheid en ek verkoop koeke vir spesiale geleenthede, troues en dan ook sommer net cupcakes vir daai geleentheid van 'n Vrydag aand. Jy weet, ek dink dis ook 'n goeie, goed genoeg rede om cupcakes te eet. En ek is besig om regtig te groei. Ek wil baie graag iemand aanstel, ek wil meer doen. Jy weet, ek wil mense uplift. Ek glo verskriklik erg om ons in ons land en om local produkte te gebruik en werklik waar ander klein besighede om my ook hande vas te vat en groter te word en mekaar te ondersteun. En watse area is Mondvol? 'n Mondvol is in die Kaap, so ek's in Durbanville as ook in Stellenbosch, maar ek sal aflewer. As iemand vir my vliegtuigkaartjie koop, sal ek baie gegaan Johannesburg en Pretoria toe koek opvlieg. Andriette, wat is jou raad vir jong chefs wat dalk daarin belangstel om ook deel te neem aan Masterchef, wat sou jou raad wees aan hulle? Tegniese raad, oefen jou tegnieke en ken die skills. Moenie so seer fokus op resepte nie. Emosionele raad, wees gereed om deur 'n diep stryd te gaan met jouself, met ander. Dit is hard, dis nie maklik nie. Maar dan ook, dit is die lekkerste ervaring van jou lewe. Dis life changing. En ek wil vir almal aanmoedig, doen dit. Vat 'n kans. Jy weet, waag, lewe. Jy gaan deur so 'n katarsis terwyl 'n mens 'n Masterchef deurgaan. As jy toe jy by die huis kom
en weer jou voete kry by die huis. Het dit gevoel asof dinge nou skielik onder jou uitgeval het, het jy in die lug gehang? Was daar 'n tyd wat jy eers weer moes uitvind hoe werk die regte wêreld? Ja, ek was heeltemal vasgevang in 'n hotel, soos in 'n bubble. So jy weet eintlik glad nie wat aangaan in die wêreld om jou nie. En jy gaan deur so hektiek goed dat jy nie tyd terugvoel is alles baie vreemd. Ek het baie gehuil en my arme huismaats moes vreeslik met my deel. En my ouers was lieflik. Ek bedoel almal was het my gehanteer met watta. Wat baie amazing is van Masterchef is hulle gee vir jou 'n sielkundige hulp. Wow. So laat dit dit. Ja, en hulle ons het 'n huismoeder Irida wat ons kyk en die heeltyd incheck. Hoe gaan dit met jou? Gaan met jou siege, gaan met jou emosies, jou angs. Mens het baie wille drome na so ervaring. Ek kan dink ja. Dis baie interessant. Vertel vir ons 'n bietjie 'n storie van wat agter die skerms gebeur het wat niemand dalk op televisie gesien het nie. O, daar's te veel. Vir enetjie. Ek dink ek het 'n lekker een om te vertel. Ek was ons was die hele tyd in een kamer. So jy mag nêrens heen gaan nie. So jy sit in 'n kamer en dan gaan kookie en dan kom jy terug in die kamer. So jy en jou ander contestants word beste maats. En jy raak mal. Jy raak 'n bietjie mal. dit ons ons chauffeur amper ons bodyguard vir ons gesê ons mag 'n bietjie buite gaan staan en dis ons soos kinders. En dit ek dit ek vir my vriend Dr. Harry wat op ook op dit is. Hy sê 'n Indiër van Durban. En hy het nog nooit in sy lewe gesokkie nie. En toe sê ek soos nee, kom. Ek gaan jou nou leer. En toe dans ons daar op die pavement daar buite. So ek dink mense raak heeltemal mal. O, dis baie dankie vir daai tee wat jy nou hierso gespil het vir ons hier op die oggend. Ons gaan 'n koek nodig hê om saam met daai tee te drink. Laastens, wat is jou raad aan mense wat weer hulle ondernemings moet herbou na die COVID-19 pandemie, veral in die spysenieringsbedryf? Ek dink my grootste raad vir myself wat ek daagliks vir myself sê is verwag om te misluk. Jy gaan misluk. Maar elke keer as jy misluk, is daar beweging wat beteken jy is 'n stapie verder. So hou net aan en misluk, maar dan gaan ons sukses wees. Maar moet net nie opgee nie. Mense gee so vinnig op en ek dink al voel jy hierdie is 'n gemors, hou net aan want ons beweging. Baie goeie raad. Hou aan om aan te hou beweeg. Baie dankie Andriette, haar die naaswenner van Masterchef seisoen 4 Suid-Afrika. Wat 'n lekker kuiertjie.